Goed, ek gaan nou vir julle 'n voorbeeld doen van breuke met dieselfde noemers. So ons kyk nou na werkkaart 6B. Nou goed, nommer 1 is daar so. Nommer 1 het jy daar 2/5 plus 1/5 en ons sit alles op een noemer, want ons al 2 op 5, dan sê ons 2 plus 1 en dit gee vir jou 3/5. Dan by nommer 2 het ons 2/5 minus 1/5. So al twee kom op 5 en 2 minus 1 is 1 en jou antwoord is 1. Goed. Doen nou gou-gou. Doen nommer 3 en 4. Stop die video, doen nommer 3 en 4 en dan gaan ons aan. Goed, ek hoop julle het hulle reg gekry, want hulle is baie maklik. Nou kyk ons na nommer 3. Dit is 3/8 plus 5/8. Dis alles op 8. So dit gee vir jou 3 plus 5, 3 plus 5 op 8 en 3 plus 5 op is 8 op 8 en iets gedeel deur homself is 1. Dan kry julle nommer 4 is 3/5 minus 3/8. Kom ons maak het net reg. Ekskuus, dat ons hom net gou reg maak. 3/8. Nou kom al die gemors op. Okay, 3/8 minus 5/8. So dit gee vir jou, alles is op 8, nou is dit 3 minus 5, en 3 minus 5 is minus 2 op 8, en dan kan jy al twee kante deel, deur 2, net so maak. Daar is hy, so 2 gedeeld. Jammer vir die onderbreking, maar ons gaan gou-gou aangaan. Hierso deel jy nou bo en onder deur 2. So minus 2 gedeel deur 2 is minus 1 en 8 gedeel deur 2 is 4. So jou antwoord is nou minus 1/4. Onthou, tekens is belangrik. Jy kan nou jou video stop, maar wag, ek moet nou net eers vir jou sê wat jy moet doen. Doen gou-gou. Ok, ek gaan nou weer 'n voorbeeld doen, so dit is nommer 5 en nommer 6. Dis nou voorbeelde. Dis 2 en 5/7 plus 1 en 1/7. Net 'n oomblik. Maak hom 'n onegte breuk. Julle het dit mos nou al geoefen. 7 maal 2 is 14 plus 5 is 19 op 7 plus 7 maal 1 is 7 plus 1 is 8 op 7. Hulle is nou op dieselfde noemer, so nou kan ek sê 19 en 8 is 7, 19 plus 8 is 27. So dit gee vir jou 27. Nou deel jy mos 7 en 27. Hy gaan daar 3 keer, res 6. En dis dan 3 en 6 op 7. Nommer 6 is min of meer dieselfde, is net 'n aftreksommetjie. Hy is 2 en 5 op 7 minus 1 en 1 op 7. Goed, ons verander hulle weer. 7 maal 2 is 14 en 5 is 19 op 7, minus 7 maal 1 is 7 en 1 is 8 op 7. En dit gee dan vir jou 19 minus 8. 19 minus 8 is 11. En dit gee vir jou 11 op 7. En dan deel jy 7 in 11. 7 gaan in 11 in 1 keer. Res 4. So dit gee vir jou 1 en 4/7. Stop die video en doen gou nommer 5 en dit was 5 en 6, nou moet julle doen 7 en 8. Doen nou nommer 7 en 8. Kyk op die werkkaarte wat ek vroeër gepos het. Nommer 7 is 2 en 4 15des plus 3 en 8 15des. En nommer 8 is 2 en 4 15des minus 3 en 8 15des. Okay. Goed, ek glo julle is nou klaar. Nou kan julle kyk. 15 maal 2 is 30 plus 4 is 34 op 15. 15 maal 3 is 45 plus 8 is 53 op 15. Goed, nou trek jy af, 34 minus 53. Dit gee dan vir jou minus 19 op 15. Nou moet jy onthou jou antwoord gaan minus wees. 15 gaan in 19 in 1, res 4. So jou antwoord is dan minus 1 en 4 op 15. Die volgende een, 15 maal 2 plus 4 is 34 op 15 minus 15 maal 3 is 45 plus 8 is 53 op 15. 24 minus ons het hier was 'n plus, ek het 'n fout daar gemaak, so is 'n plus. Hierdie sommetjie moet ons oordoen.